Is nou tyd vir ons om met Mike te gesels. Nou Mike, ons het jou nou aan die lyn en vertel ons 'n bietjie, wat moet 'n mens, as jy luister wat nou luister, waarna moet hulle uitkyk wanneer dit kom by die verkeersbeamptes? Wat kan 'n verkeersbeampte doen en wat mag hulle nie doen nie? Goeiedag Radio Kosmos. Goeiedag Namibië. Ons hoop dit gaan met julle goed. Julle almal veilig en gezond is. 'n Lisensieskyfie mag slegs geneem word deur 'n verkeersbeampte as dit as 'n bewys in 'n kriminele saak versoek word. Die antwoorde wat julle ontvang vandag is puntsgewys op die vrae wat ons die meeste gevra word om te beantwoord. Ons verduidelik dit nou aan julle in die beste van ons vermoë. Verkeersbeamptes mag geen geld van jou ontvang nie en jy moet dit ook nie offer nie. Hulle kan jou ook nie dwing om dit te betaal nie. 'n Verkeersbeampte mag jou ook nie arresteer nie, net omdat daar uitstaande boetes is nie. Boetes word by die howe of by die munisipaliteit betaal of rekeninge wat gegee word deur ARTO. Die bottom line is, jy betaal nooit enige verkeersbeampte of enige autoriteit langs die pad nie. 'n Verkeersbeampte kan nie net sommer deur jou kar gaan nie. Daar moet die nodige dokumentasie wees in 'n padblokkade wat presies die verduideliking gee van die padblokkade, die polisie wat op die toneel is, die verkeersbeampte wat op die toneel is en dat daar 'n dringende ondersoek of lopende ondersoek aan die gang is in die omgewing weens inbrake of misdadigers, dan het hulle die reg om elke kar te deursoek. Dit is 'n normale protokol wat gevolg word. Dis soos by die lughawe. As jy op die lughawe is, dan staan jy mos nou voor daai masjien en jy moet alles afhaal, jou belt, partykeer jou skoene en enigiets wat die masjien wat identifiseer kan trigger. So dit is daai vorm van veiligheid wat hulle dan toepas, want daar is 'n misdaad in die omgewing. En dan deursoek hulle alle karre, dan moet jy jou samewerking gee. So weer eens onthou, as jy ry, maak seker dat jy nooit ooit enigiets by jou het wat jou inkrimineer. As jy wapens het, maak seker hoor dat jy jou wapenlisensies het by jou. As jy skiet, 'n langloopgewere het vir 'n jagtrip en dit's agter in die boot, maak seker dat jy die dokumentasie daarvoor het. So jy moet baie baie versigtig wees deesdae wat jy ook al by jou het in die kar. Onthou, onbetaalde verkeersboetes is administratief en nie krimineel nie. Die volgende een is 'n redelike moeilike enetjie, maar is baie belangrik, dit word die meeste gevra. Mag ek alles film op 'n toneel? Die antwoord is ja. So as jy 'n roadblock sien, sorg dat jou foon op record is of video of audio record. Vind wat vir jou werk die maklikste. Die maklikste is 'n recording device, maar as jy kan video audio record, is dit nog beter. Wat jy hulle wel moet doen is as jy sien die verkeersbeampte is ongemaklik, sê net ons weens alles wat ons al gelees het en ervaar het van polismanne wat ons dreig, intimideer en wil toesluit, video en audio ons nou alles, weens die feit dat ons die inligting dan klinkklaar het van presies wat hier gebeur het en dat dit wettig is. So jy moet daai identifikasie maak sodra hulle nader kom of julle begin ondervra of goed van julle af verneem. Gewoonlik in die geval sal hulle julle nie pla daaromtrent nie, maar hulle kan wees. Iemand wat een van die offisiere wat op en af spring, dan moet jy weet dat was die intensie gewees om julle te benadeel. So is baie belangrik om maar alles te audio en video, en julle doen dit in opdrag van julle regsverteenwoordiger, van julle prokureur, en julle kan my naam ook noem, geen probleem nie. Hou my besonderhede by julle, maar dit is die grootste misdaadvoorkomingstaktiek wat jy kan toepas in 'n roadblock of as 'n polisieman of 'n verkeersbeampte jou aftrek. Video, audio, alles, nou alles op rekord. Verkeersbeamptes mag ook nie jou voertuig op beslag lê, tensy daar lasbriewe uit is vir jou, die drywer, of dat die voertuig gesoek word weens 'n misdaad wat gepleeg is. Daar het julle dit nou. Luister, lees en word wys. Bestudeer ons projekte. Bestudeer die ARTO projek, bestudeer alles. Neem dit in en pas dit toe. Ek groet julle, alles wat goed is vir julle, God se rykste seën, en ons vra dat die Here julle ryklik sal seën met absolute wysheid, insig, mag, krag, voorspoed, gesondheid en onderskeiding, dat hy julle barmhartig en genadig sal wees. Baie dankie Mike. Ek dink ons gaan hierdie gesprek nog volgende week ook verder vat en daar's nog baie wat inligting wat ons oor kan praat met dit.